Kom ons raak stil in die teenwoordigheid van die Here en vra hom om met ons te wees deur die loop van ons erediens vanoggend. Vir 'n oomblik kom ons saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, hier waar ons in die teenwoordigheid by mekaar is, en vra ons, Here, dat U met ons sal wees deur die loop van hierdie erediens. Mag ons op hierdie laaste Pinksteroggend U Heilige Gees in ons lewens daadwerklik aanvoer. Here, kom wees met ons. Mag elke lied wat ons sing tot eer van die groot en heilige naam wees. Mag elke skriflesing wat ons lees 'n gebed wees tot die heerlikheid. Here, vir diegene op ons gebedslys, kom dra ons hulle elkeen in besonder op. En vir die wat hierdie week verjaar, mag hulle in hierdie nuwe lewensjaar U teenwoordigheid elke liewe dag beleef en ervaar. Almagtige God en Hemelse Vader, gaan saam met ons, wanneer ons U lof getuig. In die groot en heilige naam van ons bid. Amen. Ek het vergeet om net aan die begin te sê, net 'n oordeling wat ek met die gemeente wil tref. Julle sal sien, op elke skryfie voor elke lied word daar mooi aangedui wat gaan gebeur. So as die skryfie sê gemeente staan asseblief. As die skryfie sê gemeente sit, bly asseblief sit. Ek gaan so vinnig as moontlik op die knoppie probeer lees dat julle, as julle moet bly staan, dat julle bly staan, dat julle nie so vinnig as sit en staan deur die loop van die diens nie. En dan natuurlik, kyk nou maar net, ons dui baie spesifiek aan wanneer die koor sing, maar net vir gemaklikheidsbehalwe het ons dan ook die woorde bygesit van die liedere wat die koor sing. Nommer 1, dat hulle kan opkyk na die borde, en nommer 2, dat ons net hoor en kan beleef wat ons sing. So wanneer die koor sien dit as die subtitles wat nou besig is om te speel, sodat almal wat ons hoor nou ons lees dan met ons oor, met ons oor het. Ons het 'n grap. My liewe vriend en vriendin, ek groet jou vanoggend met die woorde van Openbaring 21 vers 3. Ook in die stad en die son en die maan nodig om haar te verlig nie, want die heerlikheid van God het haar verlig, en die lam is haar lam. Ons het dit so ruk terug in ons reeks met Openbaring gedeel. Wanneer God in sy volle glorie tussen mens kom hier, dan gaan die son nie meer daar wees nie, gaan die duisternis nie meer daar wees nie, want Jesus Christus is ons lam. Jesus Christus is ons lig. Hy is ons leier. Daarom, my liewe vriend en vriendin, genade en vrede vir julle van God ons Vader, sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees wat hier in ons midde teenwoordig is. Amen. Ek wil jou uitnooi om op te staan en dan 'n loflied tot eer van die Here te sing, wanneer ons saam sing, alle volke, klap jou hande, juig tot eer van God. Amen.
Maar as ons in die lig lewe soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus, sy seën ons van elke sonde.
Genesis 1 vers 3 staan daar, toe het God gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. In Johannes 8 vers 12 verklaar Jesus self, ek is die lig van die wêreld, wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Daarom sing ons, God roep ons met woord en daad. Kom ons staan saam.
Jesus het na hierdie sondige wêreld gekom, maar sy lig het vir ons versoening gebring. Om Jesus te volg is om in sy lig te loop. Hy gee rigting as ons verdwaal het, hoop as ons hopeloos is, en skyn sy lig op die waarheid as ons in vertwyfeling is. Die vraag aan ons is, reflekteer ons lewe die lig van God, in ons woorde, ons dade, en hoe ons mekaar liefhet? Is ons die vaandeldraers van God se lig? Wys ons God se lig in ons alledaagse lewe? Dra ons sy liefde uit? Jou uitnooi om op te staan en dan te sê, maar God is liefde, juig ons hart, en ons bedink wat hierdie liefde doen. Staan saam met my en sing hierdie pragtige lied. Matteus beamoen wat ons nou net vir mekaar gesê het. In Matteus 5 vers 14 tot 16 lees ons die volgende woorde. Julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander. En dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Ons word nie net geroep om te wandel in die lig nie, maar ook om die lig te wees. Ons lewens moet getuig van die grootheid van God om ander nader aan hom te bring. Jou barmhartigheid, jou integriteit, jou vrede, jou geduld, jou selfbeheersing. So kan ons die lys in Galasiërs 5 vir mekaar opsê. Ons integriteit en simpatie moet die lig van Christus reflekteer. Dis wat ons in die laaste week vir mekaar gesê het, is dit om 'n geesvervulde lewe te hê, is om hierdie eienskappe uit te leef. Wees 'n lig waar God jou geplaas het, by die werk, by die skool, by jou huis, in ons gemeenskap. Kom
Kom ons wandel, kom ons wandel, kom ons wandel in die lig van God. We are marching in the light of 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 God. We are marching, we are marching, we are marching in the light of God. We are marching, we are marching, we are marching in the light of God. Kom ons wandel in die lig van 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 God. Kom ons wandel, kom ons wandel, kom ons wandel in die lig van God. Kom ons wandel, kom ons wandel, kom ons wandel in die lig van God. We are marching in the light of God. We are
Take your candle.
Ons is deel van die lig wat lewe gee. Ons is deel van God se koninkryk. Ons is geesvervulde mense. Wat se enigste werk in hierdie wêreld is om daardie lig te laat skyn. In jou omstandighede, in alles waarmee jy besig is dit ons gebed. Op hierdie Pinkstertyd waarin ons die werk van die Gees herbedink in ons lewens, mag die kers wat voor jou aangesteek wees, vir jou symbool wees van Christus se teenwoordigheid in jou. Mag jy 'n vaandeldraer wees vir sy grootheid, vir sy liefde, vir sy Christus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U die lig in ons duisternis is. Help ons om daagliks in die lig te wandel, om lief te hê soos Jesus ons liefhet, sodat almal U in en deur ons kan sien. Rig ons dade en ons geestes en lei ons om die lig in die wêreld te laat skyn. Kom, Heilige Gees, vul die harte van al ons gelowiges en wek in hulle die vuur van die liefde. Stuur die Gees oor die aarde, sodat ons vernuwe sal word. Vervang die vrees in ons met stille vertroue. Vervang die selfsin in ons met liefde vir ons medemens. Vervang die donker in ons met lig. In die groot en heilige naam van ons dit. Amen. Jou uitnooi om op te staan en die seën van die Here te ontvang. Wanneer ons saam 'n ou eerste seën hoor. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou hand vas te hou. Die Here is agter jou om die bose te verslaan. Die hand van die Here is onder jou om jou te dra as jy swak is en jou op te help as jy val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is boonop jou om jou te seën. Die Here is binne in jou, want hy lei jou deur sy Heilige Gees. Die Here is vir jou, want Jesus pleit in jou. Die drie-enige God is by jou van nou af tot in ewigheid. In die naam van ons ewige God en Vader, sy Seun Jesus Christus en Heilige Gees wat in ons midde teenwoordig is,